Ons gaan die Bybel lees uit Jesaja. Hy is so in die middel van die Bybel, so 'n bietjie na dit in die Ou Testament. Jesaja 53 of 52 en 53. Goed, dis die kruisigingsdag wat ons herdenk. Nou ons weet Jesus is nie op 'n Vrydag gekruisig, maar op 'n Woensdag. Maar ek gaan nou nie daaroor praat nie. Die kruisgebeure word duidelik beskryf in Jesaja, die profeet Jesaja. En as mens hierdie gedeelte gaan ontleed, dan gaan jou hart staan van wat daar staan. Jy kan dit nie verstaan nie. Ons gaan so 'n bietjie terug na Jesaja 50. Jesaja 50, net om die konteks te kry van waar het begin het, hoe God uitgespreek het oor Jesus. Jesaja 50, vers 5. Kom ons lees dit net, vers 5 en 6. Dit gaan oor Jesus se lyde. Die Here het my oor geopen in my, of ek was wederstrewig nie, ek het nie agteruit gewyk nie. Ek het my rug gegee vir die wat slaan, en my wange vir die wat die hare uitpluk. My aangesig het ek nie verberg vir smaadhede en bespiewing nie. So hier sien ons dat hulle Jesus se baard uitgepluk het, hulle het hom geslaan en hulle het hom bespieg. En verder, Jesaja 52, van vers 13 af, begin hy nou. Kyk, my knegt sal voorspoedig wees, hy sal hoog en verhewe, ja baie hoog word, soos baie hulle oor u verstom het, so misvormd was sy voorkoms, geen mens meer nie, en sy gestalte was nie soos die van die mense kind nie. Kom ons lees vers 53 dan. Wie het geglo wat aan ons verkondig is, en aan wie is die arm van die Here geopenbaar? Hy het tog het soos 'n lood voor sy aangesig opgesprei, en soos 'n wortel uit droë grond. Hy het geen gestalte of heerlikheid gehad dat ons hom sou aansien nie, en geen voorkoms dat ons hom sou begeer nie. Hy was verag en deur die mense verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankheid, ja, soos een vir wie 'n mens sy gelaat verberg. Hy was verag en ons het hom nie geag nie. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem, en ons smarte, die het hy gedra. Maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde daar vir ons genesing gekom. Ons almal het gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerkom. Hy is mishandel, hoewel hy onderworpe was. Hy het sy mond nie opgemaak nie, soos 'n lam wat na 'n slagplek gelei word, en soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders. Ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie. Uit die druk en uit die strafgerig is hy weggeneem, en onder sy tydgenote. Wie het daaroor gedink dat hy afgesny is uit die land van die lewendes? Terwille van die oortreding van my volk was die plaag op hom, en hulle het hom sy graf by die goddelose gegee, en by 'n ryke was hy in sy dood, omdat hy geen onreg gedoen het, en geen bedrog in sy mond gewees het nie. Maar dit het die Here behaag om hom te verbrysel. Hy het hom krank gemaak, en as sy siele skuldoffer aangebied het, sal hy 'n nakroos sien. Hy sal die dae verleng, en die welbehaag van die Here sal deur sy hand voorspoedig wees. Weens die moeitevolle lyde van sy siel sal hy dit sien en versadig word. Deur sy kennis sal my knegt die regverdige baie regverdig maak, en hy sal hulle skuld dra. Daarom sal ek hom 'n deel gee onder die grootes, en met die magtiges sal hy byt verdeel, omdat hy sy siel uitgestort het in die dood, en saam met die oortreders getel was, terwyl hy tog die sonde van baie gedra en vir die oortreders gebid het. Ja, dis een van die duidelikste beskrywings van die kruisiging van Christus. As jy hierdie gedeelte sou gaan bietjie bestudeer, dan sal jy sien daar's amper 20 soorte van pyn wat Jesus deurgegaan het, van dit wat ons nou gelees het, en uit Psalm 22.
soorte van smart en pyn, wat in die Hebreëus baie duidelik uitkom, dat dit baie dieper is as wat ons sê. Soos die Here het hom dit behaag om hom te verbrysel. Dis 'n verskriklike ding wat Jesus getref het. Dis nie net dat hy aan die kruis vasgespijker is en gehang het soos die ander sondaars nie. Hy was deur God verbrysel, deur die Vader. Goed, ons gaan 'n bietjie kyk vanmôre na iets anders as wat gewoonlik gepraat word oor die kruisiging. En ek hoop dat u in hierdie week wat verby was vir u gesin ten minste 1 of 2 keer uit die evangelies die kruisgebeure gelees het. As jy dit nie gedoen het nie, het jy u gesin verloon, of jouself. Jy moes dit gelees het, ten minste 1, 2 of 3 keer uit die evangelies. Om voor te berei vir hierdie dag, waarin Jesus Christus in ons midde is, as die opgestane en verreëse heiland. Ek hoop dat u hom ervaar. Ek hoop dat u die Heilige Gees ervaar hier in ons midde. So ons praat vanmôre oor iets snaaks, die eise van die kruis. Dit beteken nie dat die kruis vereis is nie, maar dat die kruis eise gestel het, of dat daar eise gestel is deur die kruis aan Jesus, dat daar voorwaardes gebeur het, of moes gebeur het, wat aan die kruis volbring was, en wat in die profesie vervul moes word, die eise van die kruis. Nou, die vraag is, waar het die kruis ontstaan? Oor die algemeen weet ons dat dit 'n Romeinse vorm van doodmaak was, vir mense wat skelms was, en rowers, en misdadigers. Hulle het geglo, so 'n persoon moenie op die aarde sterf nie, hy is te sleg. Hy moet in die lug hang, spyker hom aan die kruis vas, dat hy nie op die aarde sterf nie, want hy is te sleg. En dis hoekom Jesus ook aan die kruis moes hang, vir die wêreld was hy te sleg, en vir sy volk. Die kruis het nie ontstaan by die Romeinse volk nie. Die kruis kom met Jesus Christus saam vanuit die ewigheid uit. Lang voordat die aarde geskape is, was die simbool van die kruis reeds bespreek en besluit. So moenie dink aan die kruis dat dit nou daai dag was, 33 na Christus alleen, hier te kruis ontstaan, hulle het hom gevang en hulle hom aan die kruis gaan vasnaal nie. Hy kom uit die ewigheid saam met hom. God se plan vir ons redding kom ook van ewig af. Hy het nie hier, nadat Adam en Eva gesondig het, nou 'n plan gemaak om ons te kom red nie. Van voordat Adam en Eva bestaan het, of ontstaan het, voordat die wêreld ontstaan het, het God klaar 'n plan gehad vir ons redding. So alles wat ons betref, en wat daardie dinge betref, kom van ver af, van baie ver af. Dit vind net sy begin van die fisiese vervulling in die dorpie van Bethlehem. Daar het die dinge nou fisies begin vervul word toe Jesus gebore is. Hoor wat sê hy in Micha 5. En jy Bethlehem, wat beteken huis van brood, Efrata, wat beteken vrugbaarheid, uit jou sal daar van my uitgaan een wat 'n heerser in Israel sal wees, en sy uitgange is uit die voortyd, uit die dae van die ewigheid. Jesus kom uit die ewigheid, en alles wat hom betref, kom saam met hom uit die ewigheid, ook sy kruis. Hy het nie sy kruis hier kom uitvind en nou, hoe gaan hulle my doodmaak? Gaan hulle my slag of gaan hulle my skiet? Nee, hy het geweet die kruis is saam met hom hier. Dis maar net die Romeinse volk wat dit moes laat gebeur soos dit gebeur het. Goed. Efesiërs 1 vers 4 sê ook, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld af, om heilig en sonder gebrek te wees en so aan. Voordat daar 'n wêreld bestaan het, het God jou uitverkies om heilig te lewe en om die ewigheid met hom te deel. Petrus se uitverkore volgens die voorkennis van God, dit is 'n prognose of 'n vooruitsig van God die Vader. Uitverkore is hulle wat Jesus Christus as verlosser aanvaar in hierdie lewe. Hulle word die uitverkores of die heiliges van God genoem. So daar het die kruis ontstaan, nie hier in Rome nie. Hy het ontstaan ver terug in die ewigheid, toe daar nog geen idee van 'n mens was nie. Jesus is ook van ewigheid af bestem vir die kruis.
Dit het hom nie onverhoeds betrap dat die Vader nou besluit het, omdat jy op die aarde is, moet jy gekruisig word nie. Hy was bestem vir die kruis vanaf die ewigheid. Die Vader het vir hom sy kruis gegee, en hy het dit gewillig aanvaar. Jesus sê, niemand vat my lewe nie, ek lê dit self af. Die Vader het dit vir my gegee. So jare voordat die kruis bestaan het, en voordat die bestemde dag gekom het, is daar reeds verwys na hierdie gebeurtenis. Hy stel dit so in Handelinge 2. Dis Jesus wat deur die bepaalde raad of verordening en voorkennis van God oorgelewer is, het julle deur die hande van julle goddelose manne geneem en gekruisig en omgebring. Uit die bepaalde raad en die voorkennis van God, met ander woorde, die alwetendheid van God van ewigheid af, is Jesus oorgelewer om gekruisig te word. So, hy is van ewigheid af bestem vir die kruis, en hy het dit geweet. Hy het dit geweet, daar was nie 'n geheim nie, dit was nie vir hom weggesteek nie, dit was nie vir hom verborge gewees nie. Van die ewigheid af is hierdie simbool in sy gedagtes. Ek gaan eendag aan daardie kruis sterwe. Nou sê Jesaja 53 vers 10 dat dit die Here behaag om hom te verbrysel. Die Vader, hy het 'n behaag gehad daarin om sy seun te verbrysel. Ek sê weer, jy moet dalk hierdie pynwoorde gaan soek, die lydingswoorde in hierdie hoofstuk en dit vorentoe, om te kyk wat werklik met Jesus gebeur het. Psalm 22 is ook 'n messiaanse psalm wat sê, 'n bende kwaaddoeners het my omring, hulle het my hande en voete deurgrawe. Dis 'n profesie wat reeds honderde jare voor Jesus se geboorte uitgespreek is. Hy is bestem vir die kruis. Nou goed, dit behoort ons met ontzag en bewondering en liefde te vervul, dat hierdie pad wat kom vanuit die ewigheid daar ver, uit die voorgange van die ewigheid uit, dat daai pad na ons toe lei, en vanmôre hier in ons midde verbygaan. So, die kruis is dan 'n simbool, of dis 'n voorwaarde van God die Vader, waar Jesus aan moes sterf, en daar sekere dinge wat moes gebeur aan die kruis, wat die waarde en die grootsheid daarvan moes vervul, en dit is wat ek vanmôre net met u wil bespreek. Wat het die kruis van Jesus geëis? Die eerste ding is, as die kruis kon praat, wat sou dit vir Jesus sê? Dis nou maar allegories, ons moet dit maar saam probeer uitfigure. Hy sê die eerste keer, jy moet myself na Golgotha dra. Ander ons gaan dit nie doen nie. Toe Jesus nie meer kon nie, toe hulle Simon van Sirene aangekeer en sê, help hom. Maar hy het alleen die kruis gedra. In daai oomblikke was hy alleen. Totaal alleen. Mense om hom het hom bespot, hulle het gelag vir hom, hulle het hom geslaan met swepe, maar hy was so alleen uit die kruis van Golgotha gedra, en dit was 'n voorvereiste van God. Hy moet self sy kruis dra, want hy moet self die waarde en die eer daarvan ontvang. Simon van Sirene was maar net daar om hom te help, maar hy het die grootste deel van die pad sy kruis self gedra. Die kruis ook sê, jy moet baie diep verneder word aan my. Filippense 2 vers 6 tot 8 ken u seker. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig, 7 stappe afwaarts ontledig tot by die dood van die kruis. Hy het homself ontledig, hy het verneder geword. In Hebreërs praat hy van die skande van die kruis, hoe Jesus verneder is om nakend aan die kruis te hang. Daar was nie 'n doekie of 'n stukkie van sy klere oor nie. Hy moes baie diep verneder word, almal het met hom gespot, en hy moes dit dra. En die kruis sê, aan my sal jy dit doen, aan my moet jy verneder word tot die dood van die kruis. Die kruis ook vir hom sê, jy moet op my verbrysel word en aan my sterwe. Jesaja 53 vers 10 wat sê, dat dit die Vader behaag om hom te verbrysel.
dat het God die Vader behaag om sy seun te vat en aan die kruis te verbrysel. Dis nie die mense wat daar betrokke was nie, die Vader was betrokke. En hy het gekyk met behaag aan wat hier aangaan, want hy het geweet, dis die grootste heldedaad in die heelal, waarvoor hy later eer sou ontvang tot in alle ewigheid. En hy moes daardeur, die Vader het saam met hom gelei, maar hy het 'n behaag gehad daarin dat sy seun hierdie pad moes loop. Hy sou sê, jy moet alleen aan my hang. Matteus 27 sê, almal het ver gestaan wat hom geken het. Hulle het van ver af gekyk. Die disippels het weggestaan. Dit was net Johannes wat naby was. Hy moet alleen daar hang. Langs hom was 2 ander, eers het hulle almal gespot met hom, en dit het sy alleenheid vergroot, totdat iemand sy mond oopgegaan het, 'n verstand gekry het en sê het, Here, U is anders as ons. U is heeltemal anders as ek. Wie is U? Ek kan sien dat U van God is. En daar word hy gered aan die kruis. Jy moet die hele wêreld se sondes aan my dra. 1 Petrus 2 vers 24 sê, dat hy die sondes van die hele wêreld op hom geneem het. 'n Ding wat geen mens ooit kan verstaan nie. Wat 'n impak het die sonde van die wêreld op hom gehad? Dit is die verbryseling. Dit is daar die donker, swart sonde van die mens, van jou en my, wat hy gedra het. En is nie stukkie vir stukkie nie. Die Bybel sê die hele wêreld se sonde het op hom afgekom. Omdat hy vir die hele wêreld moes sterf, was daar nie een uitgesluit nie. Nie een nie. Al is hy hoe groot sondaar. Hy het tot vir Hitler gesterf. As hy het so aanneem, sou hy gered kon word. So groot was die impak van die sonde. So dink nou aan die sonde van iemand soos Hitler. In die Tweede Wêreldoorlog het oor die 40 miljoen mense gesterf deur hom. Daar is ander wat groter. Mao Zedong het nog meer vermoor. Daai sondes het op Jesus gekom, omdat hy daarvoor moes betaal, so as daai persoon sou besluit, ek wil Jesus aanvaar, moes daai sondes alles vergewe geword het en weggewas is. Hy het al ons sondes gedra, al die vieslike dinge wat ons doen. Maar verder het hy gesê, jy moet Satan uitklee aan die kruis. Kolossense 2 vers 15 sê, hy het die vyande, die Satan en sy magte aan die kruis uitgeklee. Daar is hulle tentoongestel as verloordes. Die moederbelofte in Genesis 3 vers 15 sê, waar God met Satan praat en met Adam, hy sê vir die slang, jy sal hom in die hakskin byt, maar hy sal jou kop vermorsel. Dit het aan die kruis gebeur. Satan het gedink hy gaan 'n oorwinning behaal aan die kruis, maar Jesus vermorsel sy kop, hy het hom uitgeklee as die verloorder in die stryd. Jy moet die dood oorwin. Handelinge 2 vers 23 en 24 sê, hy het in die dood ingegaan, maar dit was onmoontlik dat die dood hom daar kon vashou. Onmoontlik, want hy's God. En die dood het nie 'n effek op God nie, net sy liggaam vir 'n tydjie uit aksie gestel. So dit is wat Jesus moes doen, en dit is wat die Vader behaag het aan die kruis, om hom te sien hierdie dinge deurgaan. Maar nou kom dit na ons toe vanmôre, ek en jy is ook van die ewigheid af bestem vir 'n kruis. As Jesus die kruis nie geneem het nie, waar was ek en jy? Sou nooit ontstaan het nie. Of as jy ontstaan het, sou jy hel toe gegaan het direk. Daarom is daar vir ons ook 'n kruis. As jy die kruis van Christus verag, dan sal jy tweede kom. As jy jou eie kruis verag, sal jy tweede kom. Jy gaan nie vrykom nie. Kom ons kyk, wat 'n effek het die kruis op jou en my? Hy praat nie met Jesus nie, maar die kruis praat met ons. Waarom is ons dan hier vanmôre? As ons niks met die kruis te doen wil hê nie, of as dit niks met ons te doen wil hê nie, waarom is ons hier? Sy eise kom na ons in die vorm van vrae, nie opdragte soos vir Jesus nie. Hy vra, het jy al met jou sondes kruis toe gekom?
Het jy al jou sondes kruis toe gebring? Of dink jy dat jy in jou kop 'n plannetjie gaan maak om van jou sonde ontslae te raak en net 'n gebedjie te doen en sê, Here, vergewe my sonde, soos hulle baie by die etenstafel doen, sit in gorrel, Here, vergewe my genadelik al ons sondes. En dan gaan hulle aan met hulle sonde. Dis nie sondebelydenis nie. As jy na die kruis toe met jou sondes kom, moet jy bely en laat staan. Jy moet dit breek daarmee. Daar was 'n pragtige jong man in Markus 10 en hy sê, en toe hy op pad uitgaan, dis Jesus hardloop daar een na hom toe, en val voor hom op die knieë en vra hom, Goeie Meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? En Jesus het hom aangekyk en hom lief gekry en vir hom gesê, een ding kom jy kort. Gaan verkoop alles wat jy het en gee dit aan die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan hier, neem die kruis op en volg my. Hierdie mannetjie wou 'n kruislose Christen word. Hy wou net sy sondes laat staan en 'n mooi lewe leef. Kruisloos. Hy wou Jesus volg sonder die kruis, maar Jesus sê stop. Daar's 'n voorwaarde vir jou om my te volg. Jy moet 'n kruis dra. Kom dan hier, neem die kruis op en volg my. As jy dit nie doen nie, wat nou? Ongelukkig het hy dit nie gedoen nie en hy het bedroef weggegaan, sê Markus. Bedroef van Jesus al weggegaan. Waar is hy nou? Ons weet nie of hy later dalk berou gekry het en teruggekom het nie. Maar hy het bedroef omgedraai tot die kruis in sy lewe verskyn. Baie kinders van God draai om as die kruis in hulle lewe verskyn. En hulle gaan terug na hulle eie pad. Tweedens, het jy al soos Jesus en soos Paulus aan 'n kruis gesterf. Dis goed om te kom en te sê, Here, ek wil die kruis dra en ek glo daaraan en allerhande goed. Maar het hy jou al doodgemaak? Het die kruis jou al doodgemaak? Paulus het so ondervinding gehad en baie ander ook dalk. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het, homself oorgegee het om gekruisig te word. Met ander woorde, Paulus is 100% vereenselwig gewees met die kruisiging van Jesus en met wat aan die kruis gebeur het. Daarom het hy homself oorgegee. Asof hy self Golgotha toe gegaan het en daar gekruisig is. Dis hoe ernstig Paulus was. Asof hy self daar op Golgotha aan die kruis gaan hang het. Want hy sê, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie. My lewe is verby. Daar het 'n nuwe opstanding in my plaas vind, soos in Jesus. En daarom moet ons kruis toe kom. Die vraag is, het jy al gesterf aan die kruis? Of leef jy nog net vir jouself, soos daai arme jong man? Derdens, draai jy elke dag jou kruis, soos Jesus van jou vra of eis? Dis 'n eis van die kruis, dat jy 'n kruis moet dra. Dis 'n eis van die kruis dat jy moet sterwe. Matteus 10:38 sê Jesus, wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig nie. So wat volg ons? Wie volg ons? Meeste mense is gefokus op hulle eie persoon en hulle eie program. Dis wat ons volg. Maar hy sê dan is jy my nie waardig nie. Daar's mense wat hulle lewe opoffer vir Jesus, wat gekruisig word, wat hulle kruise dra. Daar was Paulus en Silas in die tronk, oorgegee om môre doodgemaak te word, seker ook gekruisig te word. Wat doen hulle? Hulle sing, hulle prys die koning van die kruis. In die middernag sing hulle lofliedere tot eer van die koning van die kruis. Sal ek en jy, as ons vandag in die tronk beland, dit kan doen? Ek weet nie. Ons is anders as daai mense. Maar ons is nie Jesus waardig as ons nie die kruis wil neem en dra nie. Lukas sê, elkeen wat sy kruis nie dra nie, en agter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. Daar is so baie mense wat roem in disipelskap, ja, ek volg Jesus. Maar het jy al iets hier op jou skouer gevoel wat seer maak? Het jy al iets in jou hart gevoel wat jou deur
priem soos 'n spies as jy aan die kruis sterwe. Het jy al iets in jou hande gevoel wat jy oorgegee het om te dien aan die meester in jou voete? Dis hoe diep dit moet gaan. Elkeen wat sy kruis nie dra en agter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. Jy kan nie geheim die kruis dra nie. Jy moet dit doen agter Jesus aan. En hoe doen ons dit agter Jesus aan? Op die pad van heiligmaking. Op die pad van algehele oorgawe aan die Seun van God, aan die Vader en die Heilige Gees. So dit is hoe dit lyk. 'n kruislose Christen is 'n Jesuslose Christen. Daar bestaan nie so iets nie. Jy kan nie met Jesus Christus 'n verhouding hê as jy nie die kruis in jou lewe het nie, in al sy opsigte nie. Jy kan nie, ek ook nie. Jy kan nie 'n kruislose Christen wil wees en sê ek volg Jesus nie. Jy moet by die kruis uitkom, soos Paulus sê, ek is met Christus gekruisig. Dan moet 'n oomblik in 'n mens se lewe kom waar jy alles wat van jouself is minderwaardig beskou. Paulus sê in Filippense, alles wat kosbaar was, het ek as drek beskou om Christus as wins te verkry. So jou lewe moet jy prys gee. Dis hoekom Paulus kon sê ek sterf, ek leef nie meer nie. Is jou lewe drek of is jou lewe jou goud en silwer en jou bankrekening? Ons moet onsself 'n bietjie ondersoek. Ons moet onsself aanskou in die lig van die kruis. As jy voor die kruis staan, moet jy nie daar regop staan nie. Moenie kom sê, Jesus, ek kom na u toe nie, ek gaan nie volg, en die volgende dag is jy terug waar jy is, of was nie. So, dra jy jou kruis, Christen. Daar's 'n laaste deel wat ek wil hê, dat u moet maar na kyk. Ek gaan vinnig hier deurwerk, ek het dit so gestel, 2 kante van die kruis, net om 'n bietjie meer perspektief te kry. As daar van eers wat dit wil kom afneem op my rekenaar na dese om dit verder as 'n Bybelstudie te doen, kan jy kom kyk. Kom ons kyk na 2 kante van die kruis. Die kruis, wat die kruis van Jesus eis, ons het 'n bietjie daaroor gepraat. In daai kant van die kruis is dit waar Christus vir ons gesterf het en vir ons is. Hier word ons gered van ons sonde. Sonde is ons probleem voor die kruis, maar ons word by die kruis gered van ons sonde wanneer ons na Jesus toe kom. En dit handel met my gedrag teenoor hom, my gedrag teenoor die Seun van God en teenoor Christendom en teenoor myself en ander mense. Goed. Aan die ander kant van die kruis, wat die kruis van my eis, ons het so 'n paar woorde daaroor gesê, maar hier is dit Christus nie meer vir ons nie, maar in ons. As jy by die kruis uitgekom het, is hy in jou. Hier word ek gered nie van my sonde nie, maar van myself. Want myself is my grootste vyand in die ganse wêreld. Myself, ek, is my grootste vyand. Moenie dink dis die duiwel nie. Moenie dink is die sonde nie, dis ek. Die vlees. En daarom is Paulus die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede kruisig. Hier handel dit met my identiteit, 'n nuwe identiteit wat ek ontvang as ek werklik by die kruis uitgekom het, dan word Jesus my identiteit, of sy identiteit word myne. As dit nie so is nie, dan is ons maar 'n salie, of wat, Jan Salie Christen. Ek gaan maar kerk toe en ek lees maar die Bybel en ek bid maar so en dan ek dien maar die Here soos wat ek kan, as daar tyd is en so aan. Maar ek het nie 'n kruis nie. Hy doen niks aan my nie. My identiteit is nog dieselfde. Goed, aan die linkerkant, wat het Jesus vir ons gedoen? Ek het genoeg gesê daarvan. Hy is vir ons gekruisig, en hier is die tekste wat u kan help as jy nou 'n Bybelstudie wil maak. Daar's baie meer. Hy sterf vir ons. Hy het nie vir homself gesterf nie. Hy het niks nodig gehad van die dood nie. Hy het vir ons gesterf. Hy het nie vir homself gesterf nie. Hy gaan deur die dood vir ons. Dis 'n heldedaad wat hy gedoen het.
Ek dink nie ons almal weet wat die dood is nie. Openbaring sê is 'n ruiter op 'n wit perd of 'n groen perd. Hy's vaal, maar hy's eintlik groen. En die doderyk volg hom. En almal wat aan hom behoort word ingeslurp in die ewige doderyk as die einde kom. Dit is wat Jesus vir jou gaan vrywaar het, om jou te keer, om ingeslurp te word in die ewige doderyk in die hel, deur Satan en sy makkers. Nou ja, Jesus staan ook uit die dood uit op vir ons. Hy kon in die graf verdwyn het en weggegaan het hemel toe. Maar hy wil vir ons wys, hy het vir ons gesterf. En hy staan op vir ons, en hy wys vir ons, toe hy opstaan, hoe lyk iemand wat die kruis gedoen het? Hoe lyk iemand aan wie die kruis gedoen het, wat die Vader bepaal het, aan hom en aan jou en my? Hy wys vir ons, hoe lyk so iemand? Hy is die voorbeeld. Daarom sê Paulus, hy is verwagtend, dat Christus in ons gestalte sal verkry, dat ons soos hy sal begin lyk en word. Aan die ander kant, as jy by die kruis uitgekom het, is jy gekruisig met Christus. Nie 'n idee van 'n kruis wat ek myself saamflans en sê ek sal dit en dat doen, maar ek gaan nie te ver gaan nie, soos baie mense nie. Ons is gekruisig met Christus. In die eerste plek sê Paulus, ek is gekruisig in Galasiërs 2 vers 20. In Romeine 6 vers 6 sê hy, die ou mens moet gekruisig word. En dan sê hy, die vlees in Galasiërs 5 vers 24 moet gekruisig word. En ek moet vir die wêreld gekruisig word. Dit is die posisies waarin ek moet verkeer as ek met Jesus saam wandel of agter hom aankom. Ons is gekruisig met Christus. Dit moet ons nou vir onsself sê, is ek werklik gekruisig met Christus as ek hierna kyk? As ek dit hoor, is ek werklik gekruisig? Of leef ek nou maar nog my ou lewe? Is die vlees nog in beheer? Die grootste vyand? Ons moet sterf om 'n nuwe identiteit te kry. Jy kan nie met twee identiteite loop nie as jy 'n dubbelhartige man. Jakobus sê, so 'n dubbelhartige man, onbestendig in al sy weë. Hy bid vir die wysheid van God, maar hy wil nog sy eie ding doen. Dan is daar twee harte hier binnekant, dubbelhartigheid. Ons sterf met Jesus as ons werklik kruis toe kom. Nie met my eie idee van dood nie, maar met sy dood. Hy sê die dood wat hy gesterf het, het hy vir almal gesterf. Ons moet die dood wat ons sterwe vir onsself sterwe. Ons moet begrawe word met Christus, Romeine 6 vers 4 en Kolossense 2. Romeine 6 vers 4 sê ons moet begrawe met Christus deur die doop. Nou dis nie water deur nie. Hier is die bloed van die kruis, daai doop. Die doop van sy kruis. Dit is waar ons begrawe moet word. In die omvang van die werklikheid van al die magte en kragte van sy kruis. Daar moet ons begrawe word. Lees maar Romeine 6 en Kolossense 2. So dit is wat gedoen moet word. En dan is jy opgewek met Christus as jy werklik die kruispad vat en loop. Is jy opgewek met Christus? Met ander woorde, is jy een met hom? Het jy kommunikasie met hom? Wat sal dit beteken om hier rond te loop en ek het nie kommunikasie met God nie, met Jesus nie? Dan is ek mos nie met hom nie. Is jy opgewek met hom? So opgewek in sy lewe in sy woord in die werkinge van die Gees van God en in die wil van die Vader. Dis wat dit is om opgewek te wees met Jesus, om hierdie dinge te verstaan en te ken. Nou dit is die dag wat ons herdenk vandag. 'n fantastiese, wonderlike geleentheid, 'n spulpunt in die ewigheid van daardie tyd af terug en van daai dag af vorentoe vir ewig en ewig. Die kruis kom van ewigheid af terug. Daar was nooit 'n begin nie, maar hy was altyd daar. Want God het nie 'n begin nie. God se planne het ook nie beginne nie.
Maar in die ewigheid vorentoe is daar ook nie einde nie. So hier moet ons 'n keuse maak, 'n besluit maak. Wat wil ek met my lewe doen vorentoe? Wat gaan ek met my lewe doen vorentoe? Gaan ek maar 'n gewone Christen wees soos die wêreld daar buite? Of gaan ek Jesus toe kom? Gaan ek werklik vandag by die kruis uitkom? Mag God ons daartoe help en mag hy seën in ons lewens bring as ons dit doen. Dis die kruis van Jesus wat die verskil maak. Amen. Vader, ek het nog nooit behaag geskep daarin om my kinders te tug nie, of te slaan. Maar dit het U behaag om U seun te verbrysel. Daar is groter dinge in God se wese as wat ons dink, as wat ons weet. En daarom wil ons U aanbid en sê dankie o Vader. Dankie dat U al hierdie dinge vir ons openbaar in U woord en selfs in die praktyk in sommige gevalle. En ons bid God dat U in hierdie tyd ons sal ophelp, dat dit, as dit die laaste keer is wat ons hierdie wonderlike daad, die heldendaad van Jesus herdenk, dat dit vir ons iets sou beteken as ons dan voor U moet staan een van die dae, om rekenskap te gee. Want die tyd is kort. Help ons elkeen om die erns van hierdie oomblik in ons harte te bære, dat daar vaste bind met bande van liefde en van waarheid en opregtheid, sodat ons nie weer sal uitstap en vergeet nie. Ons bid dit alles in die naam van ons Koning Jesus. Amen.